Welkom by die groot ontbyt se klein kombuis saam met chef Megan Smith. Hallo meisie. Môre. Gaan met jou? Goed en jy? Ryk maar nederig. Hoor hierso. Hier's enorme sampions op die tafel. Ja. Gaan ons uitveertjies maak vandag? Ons maak uitveertjies vandag. O my mens, weet jy, onmiddellik is daar herinneringe van 'n kind wees toe my pa daai groot sampioene op die rooster gesit het en 'n knoffeltjie en 'n bottertjie en 'n kasietjie op. O, oh, jy ja, ek gaan stil bly, wys my asseblief. Goed. So ons maak groot braai sampioene, maar ons maak dit vir ontbyt. So ons gaan eier bysit, ons gaan spek bysit, graseie en bietjie sprinkels, bietjie russie vlokkie, sout, peper, 'n lekker mengsel van goedertjies. Is jy reg? I'm a fun guy. Okay, goed, gaan jy vir ons vashou, dan wys ek vir jou hoe lyk hulle. Ek hou vas. Ja, so hierdie, oh wow, jy het klaar gemaak. Natuurlik vars. Ons trek hom net af. Wil jy twee hê of wil jy een hê? Ek wil almal hê. Wil jy almal hê? Nee, brand nie. Is hier 'n bietjie nogal in? Dit is lekker warm. Jy sit nogal Hy in plak nie. nou vas. Sit in die papier vas. Hy plak nou Op vas. TV werk alles fantasties die eerste keer. Natuurlik, voordat jy dit moet op 'n bord Ons sit. sit mos niks hier. Kyk, maar omdat ons hierdie is 'n opgeneemde program, so ons kan alles oordoen. Okay, cut. Kom ons doen dit gou weer. Wag weer. Okay, goed. Hier is dit nou. As hy? Dan gaan ons bietjie graseie bo-op sit net vir die mooiheid. O, mens. En daar's jou ontbyt. Right. Dit was dan dit. Baie dankie Megan, ek gaan nou eet. Lekker kook verder. Okay, maar ek sal lief wees. Ek sal lief wees. Vertel my Goed. asseblief hoe doen ons hierdie. So baie mense hou nie van sampioene nie, maar dis nou hulle storie, Shane. Ja. Hulle moet nou maar iets anders te kyk. Ons voel Ja, ek veilig in jou. simpatie vir mense. Jammer. Maar ek het 'n vriend wat allergies is vir die goed. Okay, maar dan moet hulle nou maar net die knoffel en die Hy's allergies vir dit. So sien jy nou hierdie middelste situasie, hierdie die stokkie stammetjie. die stam, ja. die stam in die middel, so ons gaan hom nou net mooi uitsny. Ja. Jy kan nou maak soos jy smaak. As jy nie spek het nie, kan jy ham gebruik, jy kan hoender gebruik, jy kan maalvleis gebruik. As 'n proteïen wat 'n mens dan nou by. As 'n proteïen. Maar sit hun proteïen by Jy vir kan ontbyt. hun proteïen Saam met bysit. Hun eier, ja. Ja, as jy nou my ma is, sal jy natuurlik feta kaas bysit of 'n cheddar kaas. Okay, is dit feta of feta? Ja, dis 'n debat daai vir 'n ander dag. Nee, So, right. Goed. dis Maar jy is hoe die chef, jy behoort te weet. Ja. So, Feta. so dit is hoe jou mushroom lyk. Nou moes er sonder die stokkie besigheids uit. Goed. Nou mooi. Ek het my spek gevat en kleiner opgesny. Dan pak jy dit in die binnekant. 'n Gerookte vleisie is actually nog 'n slim plan, want dan is hy amper 'n tipe van semi reeds gaar. Jy verstaan? Klaar gaar. En as jy nou maalvleis sou gebruik, natuurlik die maalvleis is klaar gaar ook. So jy sit reeds gaar maalvleis dan binne. Ja. O, jy sien, dit is die geheim. As dit rooi maalvleis is, moet dit reeds gaar wees wanneer jy dit insit. So- en ek kyk, 'n spekkie is 'n bos gerook, so hy is mos nou sharp. Nee, jy pak hom nou mooi rond uit. Jy kan ham gebruik, koue vleis gebruik, hoender, maak nie saak nie, maak soos jy smaak. Goed. Dan sit jy die koue vleis daar aan die binnekant. Eier, ek breek die eier vars oop. Natuurlik, want ons vertrou nie eiers nie. O, jy bedoel ja. Ja. Want- Dit is altyd op ook op regstreekse TV 'n uitdaging. Eiers. Dan sit jy hom in die middel. My liewe Lekker so. hemelmens, dit werk eintlik Kyk hoe soos 'n mooi bakkie. staan hy nou regop. Hy loop nie uit nie. En dan laaste kan jy nou, as jy nou van feta kaas, feta, vir jou feta, maar vir my feta kaas. Feta kaas. Dan kan jy nou enige kaas bysit as jy wil. Jy kan soetrussie, ander sampioene, uie bysit en jy gaan nou vir jou 'n bietjie sout, peper, sprinkel Maar bo-op dit is ook sit. lekker dat jy die sprinkels op sit, want daar's 'n kleur daaraan. Ja. Nee, daar's En dan sit jy hom in jou airfryer, jou lugbraaier. Jy kan hom in die oond ook sit, 8 tot 10 minute of in die oond tot goudbruin en jy sal sien die eier is redelik klaar gaar, so hy's lekker sag. En En ek sien bietjie sesame saad ook daarop gesit. ja, sesame saad so 'n bietjie vir mooi kleur, lekker smaak en jy kan nou natuurlik graseie bysit. Baie mense hou ook nie van graseie nie, maar dit laat dit net mooi lyk op die bord. Die eier maak dit die eier en die bacon, die spek maak dit 'n ontbytelement. Ja. Jy kan in die aand seker dit ook 'n ander dingetjie Jy doen kan- vir aandete, ja. nee, jy kan dalk iets anders insit. Daar's 'n plaasvervanger vir hierdie groot stukkie rubber waarvan mense nou nie hou nie. Jy kan 'n soetrussie gebruik. So jou gewone geel, rooi, groen sny jy in die helfte en jy kan presies dieselfde doen. Hy gaan dalk net bietjie groter wees. So jy kan hom meer vul ook. Met meer raak kan 'n mens dalk twee eiers, dus jy kan dalk 'n laag iets en 'n eier en weer 'n laag iets en weer 'n eier. 100%. En dit is maklik, vars, flatervry. Dit vat jou 15 minute en jy kan eet. Mag ek mes aan sampioen slaan hier? Jy is meer as welkom om dit te doen. Okay, goed, maar kyk nou, so dis nou hierdie, kom ons hoop nou die ding het nou, o, hy's krakerig, so warm is hy. O, ek nou sukkel ek om hom te sny. Kyk daar. Kom ons wys nou net daar. As jy hom optel, Ja. Kom ons sny hom gou so op. As jy hom optel, kan jy jou laag sien. Daar's jou lekker hammetjie of jou spek en jou eiertjie en jy eet hom net so. Jy kan nou natuurlik, ek hoor jou met jou knoffelbotter. Jy sal nou knoffelbotter daarby sit en hom net so, ek het 'n lappie hier by jou. Dankie. Dis maar so 'n sampioentjie het 'n waterigheidjie in. Ja, hy het. Maar so. Dankie, Megan. Dis 'n plesier. Jy's 'n regte egte mens. Nou is jy ook 'n fietjie wat sampioene werk. Dankie vir jou raad en advies en die slim plan vir 'n ontbytsampioen. Dit is heerlik. Nou ja, dis dan dit is ons terugkom na die advertensiebreek. Nou ons Wenzel hier in die ateljee. Wenzel. Sanger. Nou gesels ons met hom. Jou sampioen lyk heerlik. Dis dan Megan Smit. Sê, tada! Tada!